Hallo julle. Ons begin van die 7de Mei af met 'n splinternuwe Bybelstudiereeks. Ons het nou net die een oor ontknoop jou emosies afgehandel. Nou gaan ons praat oor ten minste 12 dinamiese vroue in die Bybel. En die Bybelstudie is live op YouTube van 7 tot 8, so jy kan lekker vrae vra, jy kan notas voor die tyd aanvra as jy wil, dan kan jy saam deur die notas werk. Ons gaan begin met die Sulamitiese vrou, wat ek seker is die meeste van julle nie weet wie dit is nie. Dit is 'n gewone dorpsmeisie van 'n gewone plek af, wat absoluut verlief geraak het oor koning Salomo en dan uiteindelik met hom trou ook. Dit is waaroor die hele Hooglied gaan. So, kom saam met my en ons gesels oor die Sulamitiese meisie. Ons gaan praat oor Deborah en oor Esther en oor Priscilla, Elizabeth en nog 7 ander wonderlike vroue in die Bybel en wat ons uit hulle lewenstyl uit kan leer. Ek hoop om jou daar te sien van 7 Mei om 7 uur af.